Ons hulp is in die naam van die Here, wat hemel en aarde geskaap het en wat getrouw bly tot in alle eeuwigheid. Liewe broers en sisters, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en van ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing Psalm 84, ons gaan sing vers 1, 2 en 6, dit is een pelgrimslied. En die doel van hierdie lied was om die pelgrims wat Jerusalem toe gaan om die Here daar te aanbid, se oë oop te maak vir die wonderlike voorreg wat ons het wanneer ons die Here aanbid. Hoe lieflik is u wonings, Heer der leerskare, hoe begeer my siel en hinker van verlange om na Gods woning op te gaan. Psalm 84, ons gaan sing vers 1, 2 en 6. Lieflik is die wonings, Heer, der leerskare hoe begeer. My siel en op te gaan, ons belei ons geloof saam met die kerk van alle eeuwe en ons doen dit vanoggend aan die hand van die geloofsbelijdenis van Nisea. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge, en in een Here Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het, uit ter wille van ons mense, en ons saligheid uit die hemel neergedaal, en het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword. Onder Pontius Pilatus is hy vir ons gekruisig, hy het gelei en is begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan, en hy het na die hemel opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader, en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees, wat Here is en lewend maak.
Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo in een heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van die sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bediening. Amen. Nadat ons na die wet van die Here geluister het, antwoord ons daarop met Psalm 59 vers 10. Maar ek sal van u sterkte sing, die goedheid vroeg my jubel bring. U was my toevlug in die nag, in angs het ek op u gewag. Psalm 59 koppel met die gebeure van 1 Samuel 19, toe David moes vlug vir Saul se manskappe. En ons weet hy is deur die Here bevry uit die klauwe van Saul. Die Psalm het twee gedeeltes, twee hoofgedeeltes, aan die een kant die gebed, eintlik 'n tipe van 'n klaaglied, red my o God, wil my bewaar, en aan die tweede gedeelte, die vers wat ons saam sing, vers 10, die versekering dat die Here die uitkoms sal gee. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê: Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is die jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. Ses dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of jou dienskneg of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in ses dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is. En op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jy daar verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie eeg breek nie, jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy dienskneg, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Dus kom ons bid nou saam. Onse Vader wat in die hemele is, hoe wonderlik is dit om met hierdie lied wat U aan ons gegee het, ook dit te mag uitroep, dat U groot is. Dat ons van U krag kan sing. Ons tot U mag jubel en juig. Dat U is ook ons toevlug in die nag. Wanneer ons in angs tot U roep, dan gee U ontvlugting en U dra ons deur hierdie lewe. En het is met diep dankbare harte, Here, dat ons ook in hierdie besondere oggend mag terugdink aan meer as 500 jaar en langer se genade. En die besonder dat ons vandag kan terugdink aan hoe U in 'n baie donker tyd in die geskiedenis van U kerk 'n lig laat opgaan het, verkondigers van die woord gestuur het,
om die herontdekking van die woord van stapel te stuur, dat ons daar in die gestalte van Christus ons Here kan raak sien. Ons dank U dat U toe dit so donker was, die helderste lig gestuur het, en dat ons vandag nog die woord in ons eie taal het, dat ons kan lees en in spite van ons eie beperkinge toch kan verstaan wat U vir ons sê. Na die hervorming weet ons, Here, het ons geleer dat die Bybel nie een geslote boek is nie, dat elke bladsy met wonderlike vrug na ons Here Jesus toe verwys. En gee daarom dat ons opnuut, wanneer ons daarin dink en wanneer ons het vandag vier, sal onthou, dat die Bybel nie koek is vir spesiale geleenthede nie, maar brood vir elke dag. Gee vir ons ook in hierdie oggend insig, dat ons mag verstaan wat die bedoeling is, en dat ons lewens ook so sal verander. Ons vra hierdie dinge in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons lees vanoggend saam uit Filippense hoofstuk 3, en ons gaan lees tot by vers 1 van hoofstuk 4. Filippense vanaf hoofstuk 3 vanaf vers 1. Verder, my broeders, verbly julle in die Here. Dit is nie vir my lastig om dieselfde dinge aan julle te skryf nie, en dit gee julle sekerheid. Let op die honde, let op die slegte arbeiders, let op die versnyding, want ons is die besnydenis, ons, wat God in die gees dien en in Christus Jesus roem en nie op die vlees vertrou nie. Alhoewel, ek rede het om ook te vertrou op die vlees. As iemand anders meen dat hy op die vlees kan vertrou, ek nog meer. Ek is besny op die agste dag, uit die geslag van Israel, uit die stam van Benjamin, 'n Hebreër uit die Hebreërs, wat die wet betref, 'n Fariseer, wat ywer betref, 'n vervolger van die gemeente, wat die geregtigheid van die wet in die wet betref, onberispelik. Maar wat vir my wins was, ag, dit het ek skade om Christus wil geag. Ja, waarlik, ek ag ook alles skade, om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus my Here, ter wille van wie ek alles prys gegee het, en as drek beskou, om Christus as wins te verkry, en in hom gevind te word, nie met my geregtigheid wat uit die wet is, nie met, maar met die, wat deur die geloof in Christus is, die geregtigheid wat uit God is, deur die geloof, so dat ek hom kan ken, en die krag van sy opstanding, en die gemeenskap aan sy lyde, terwyl ek aan sy dood gelykvormig word, of ek miskien die opstanding uit die dode kan bereik. Nie dat ek het al verkry het, of al volmaak is nie, maar ek jaag daarna, of ek dit ook kan gryp, omdat ek ook deur Christus Jesus gegryp is. Broeders, ek reken nie dat ek het self gegryp het, maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is, en ek strek my uit na wat voor is, en jaag na die doel om die prys te verkry van die hoë roeping van God in Christus Jesus. Laat ons allemaal dan wat volmaak is, so gesind wees, en as julle anders gesind is, sal God dit ook aan julle openbaar. Maar wat ons reeds bereik het, laat ons volgens dieselfde reël wandel, laat ons eensgesind wees. Wees ook my navolgers, broeders, en let op die wat so wandel, soos julle ons tot voorbeeld het. Want baie van wie ek julle dit dikwels gesê het, en ook nou onder traan sê, wandel as vyande van die kruis van Christus. Hulle einde is die verderf, hulle God is die buit, en hulle eer is in hulle skande, hulle bedink aardse dinge. Want ons burgerskap is in die hemele, van waar ons ook as verlosser verwag die Here Jesus Christus, wat ons verneerde lichaam van gedaante sal verander, om gelijkvormig te word aan sy verheerlikte lichaam, volgens die werking waardeur hy ook alles aan homself kan onderwerp. Daarom, my geliefde broeders, na wie ek ook verlang, my blydskap en kroon, staan so vas in die Here, geliefdes.
tot zover ons skriflesing. Liefdes, dit is een baie kort brief hier, die Filippense brief. Dus jy moet werk om een rukkie te vat en om van voor tot achter weer te lees. So, het een greep gelees vir oggend, maar die rijkdom van die brief kom werkelijk aan die orde as die mens die brief van voor tot ander een slag weer lees. Kom ons sing Psalm 1 vers 1 en 2, wat natuurlijk ook een lied is wat die woord vir ons duidelik maak, wel salig hy wat op die spoor nie gaan, waar sondas loop, wat op hulpad nie staan, maar wat Gods wet in stille mymering by dag en nacht weer in gedagtes bring. Psalm 1 vers 1 en 2. Dus ons kyk na vers 13 en 14 en 20 en 21 as ons fokusverse. Broers, ek verbeel my nie dat ek het alles al het nie, maar een ding doen ek, ek maak my los van wat achter is en strek my uit na wat voor is. Ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal, waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Na vers 20 en 21, maar ons is burgers van die hemel, van waar ons ook die Heere Jesus Christus as verlosser verwag. Deur die kracht waarmee hy alles aan hom onderwerp, sal hy ons nederige liggame verander, om soos sy verheerlikte liggaam te wees. Geliefdes in ons Heere Jesus Christus, hoe sal een kerk lyk, waar die Bybel nie prioriteit geniet nie? Hoe sal een kerk lyk waar die Bybel een moeilike, onverstaanbare boek is, wat net deur die dominee en miskien deur 'n paar ouderlinge verklaar kan word? Hoe sal een kerk lyk waar jy nie weet wat die Here vir jou sê nie, omdat die Here oënskynlik net deur die dominee praat? Hoe sal een kerk lyk waar 'n mens sonder om twee keer daaroor te dink, sonder om dit te ondersoek en te toets, doen wat die predikant vir jou sê om te doen, want hy sê so, want hy is die dominee, en as jy dit nie doen, gaan jy nie hemel doen. Hoe sal een kerk lyk, waar die Bybel nie meer in die hande, of die monde, of die harte van gemeentes is nie? Hoe sal een mens sy geloof lyk, en hoe sal jou verhouding met die Here lyk, as jy nie direk tot hom toegang het nie? Geliefde, so was die kerk in die middeleeuwe, die 16e eeuw. Iewers het daar een kentering gekom en die Bybel is na die kantlyn geskuif. Die siening het begin posvat. Die Bybel is een te moeilike boek, is te ingewikkeld. En daarop kan net geestelikes, in ons taal, dominees, maar in hulle taal, die priesters, die biskoppe en die kardinale,
die Bijbel verklaar. Naderhand het dit so geword dat het onwettig geword het om enige ander interpretatie als die Heilige Moeder Kerkse interpretatie te lees of te leer. Trouwens, die lidmate het nie eens die Bijbel geken nie. Die Bijbel was in Latijn, een taal wat net hier die akademisie van die dag gebezig is. Lidmate het nie geweet wat in die Bijbel staan nie. En wat skrikwekkend is, as een mens bykie naar die geschiedenis gaan kyk, dan sal jy sien dat tot so onlangs as 1902 het die Rooms-Katholieke Kerk die paus gesê, dit is nie aan te beveel dat gewone mense die Bijbel lees. En die paus het naderhand onfeilbare gesag begin kry. Aanvankelijk was dit net langs die Bijbel. Die pausse woord het met ander woorde soveel as die Bijbel getel en naderhand meer as die Bijbel. As die paus gepraat het ex cathedra, dan is dit asof dit kanon is, direct uit die hemel uit. Dit is ons antwoord, liefdes. So lyk 'n kerk waar die Bijbel verdwyn. So lyk 'n kerk waar die goeie nuus van Christus verswyg word. En so lyk 'n kerk waar tierlantijntjies bo die Bijbel begin plaas word. Bykomstighede word die kerk ingevoer, want toe is die sakramente ontheilig. Daar was nie meer twee soos wat Christus het ingestel het, nie maar eweskielik is daar sewe. Die eredienst word een mystieke ervaring met een skemerachtige atmosfeer, kers enzovoorts, wat aangesteek word om type van een transcendentale ervaring vir die mense van die hemel te gee. Symbole is oorals met loodglasvensters geplaas, boeken van die leke, en die prediking het verdwyn. Skielik moet jy tot die heiliges bid as jou middelaar, jy het nie direkte toegang tot die Here nie. Christus is nie meer genoeg nie. Skielik begin die gedagte by die kerk ontstaan, dat jou verlossing en regverdiging nie meer gevind kan word deur vasthou in Christus en sy offer nie. Nou moet jy begin goeie werke doen om het te verdien. Nie dat daar fout is met goeie werke nie. Dit is een van die klagtes wat die Rooms-Katolieke teen die kerke van die reformatie gee. Dat ons die goeie werke meer doen nie. Daar is niks fout met goeie werke nie, geliefdes nie. Maar hulle begin dink dat jou lewe, jou goeie werke en jou sonde soos 'n skaal voor die Here is. En as jou sonde meer weeg as jou goeie werke, dan is dit klaar praat met jou. Maar as jy dit reg gekry het om in jou lewe genoeg goeie werke te doen, dan gaan jy hemel toe. Met ander woorde, jou verlossing hang van jouself af. Watter ongelooflike, wanhopige, tragiese gedagte, broer en suster in die Here, dat ek nie so seer myself kan red nie, maar dat ek myself moet red. En boonop was die lewens van die einste mense wat hierdie goed van die kerkvolk verwag het, die spek van sondes. Ons weet van etelike pause, wat meer as een kind by meer as een vrou gehad het. Brasserij en dronkenskap, soos wat jy nie kan voorstel. Ja, die kerk van die middeleeuwe het versmoor sonder die woord. Sonder die Bijbel weet hulle nie van beter nie. En daarom is dit geen wonder dat die lidmate nie die vaagste benul gehad het van wat God vir hulle sê nie. Geen wonder dat die kerk vir God as 'n ver af bedreigende, toornige, wispelturige figuur ervaar het, wat jou verlossing kan gee en wegneem soos die dag dit pas. Ja, ons moet dit weer sê, geen wonder dat die kerk van die middeleeuwe verspoor het in hulle onkunde nie. En koppel ons dit dan saam met die aanbidding van heilige voorwerpe, ons noem het relikoeie, dit is nou met ander woorde goed soos waarin Jesus byvoorbeeld sou geraak het, die kruis waarop hy gekruisig is ensovoorts, en die verkoop van die aflaatbriewe, wat die reformatie uiteindelik van stapel gestuur het, dan het jy 'n wendresep vir bygeloof en vormgodsdiens. En dit is hoekom die Here die hervorming laat gebeur. Toe die tyd reg was, het hy een man, Martin Luther, gestuur om die Bijbel in die algemene taal te vertaal, terug te sit in die harte van die mense. Regverdiging deur geloof in Christus alleen, alleen uit genade tot die eer van God, dit is die stapelvoedsel van die gelowige en dit is die erfenis van die hervorming. En dit is waarom God die Bijbel teruggeplaas het in die hande van die sogenaamde leke, sodat hulle hom kan ken, sodat hy deur sy woord en deur sy gees ons kan opbou. En dit is waarom ons rus in Christus se voltooide werk en nie allerhande geestelike tierlantijntjies nie.
ons rus en ons glo onverbiddelik vir al op die hervormingsdag in hierdie wete wat ondubbelsinnig in Filippense 3 uitgebou word. Christus, ons verlosser, het die dood eenmaal verslaan en in hom is ons burgers van die koninkryk, van die hemele. Die prediking val vanoggend uit 1 en 3 hoofpunte: geregtigheid in Christus, nie myself nie, heiligheid wat God van ons verwag en dan ons burgerskap van die koninkryk. Nou soos ons aangaan, geliefde broer en sister, sal het ook duidelik word, maar in Filippense 3, eintlik die hele Filippense brief, het Paulus dit teen geestelike tierlantijntjies. Wanneer Paulus hierdie brief skryf, is dit asof hy wil baas van trots. Hy sê hierdie gemeente is sy trots, sy kroon. Hoofstuk 4 vers 1 het hy dit uitdruklik gesê, hulle was 'n geloofsgemeenskap wat ons weet vasgestaan het in die evangelie. Hulle is 'n groep gelowiges gewees wat die Here werklik gevolg het en daarom verbly hulle in die evangelie. Teenoor die Korintiërs, wat die lewe van Paulus besonder moeilik gemaak het, wat hy met trane bedien het, kan hy as instrument van die Almagtige getuig van die geloof van die Filippensers. Die gemeente vir wie hy dankbaar is, elke keer as hy in sy gebede aan hulle dink. En net soos die geval by die Korintiërs, het Paulus telkens in die woorde van 1 Korintiërs 2 homself voorgeneem, om niks anders onder hulle te weet en as Christus en hom as die gekruisigde nie. Maar nou weet ons, daar is baie skuur en skaafwerk aan hierdie gemeente te doen, want niemand bereik aan hierdie kant van die graf volmaaktheid nie. En daarom skryf hierdie apostel met pastorale besorgdheid vir hierdie lievelingkinders van hom. Dis moeite werd om te onthou dat Paulus hierdie brief onder huisarrest skryf. Hy sit in Rome onder huisarrest en hy wag om tereggestel te word. Hy is aan die einde van sy lewe. Ons kan sê die skadu van Paulus se dood hang oor hierdie brief. En hy het reeds in die eerste hoofstuk gesê hy wil ter wille van die gemeente nog diensbaar wees, maar as dit van hom afhang het, dan het hy reeds heen gegaan om by die Here te wees. Die bekende woorde van Filippense 1 vers 21, vir my is die lewe Christus en die sterwe 'n wins. En nou sluit dit baie mooi aan by die sentrale gedagte wat Paulus in hoofstuk 3 wil uitbou. Want as geestelike leermeester wil hy hê sy kinders moet so 'n bietjie hersiening doen. Verbly julle in die Here. Dit is nie lastig om vir my dieselfde dinge te sê nie, en vir julle gee dit sekerheid. Vir julle gee dit sekerheid. Sekerheid is die ankerpunt van die reformatie. Waaroor het die Filippensers sekerheid nodig gehad? Ons weet dat het baie algemeen was in die gemeentes van destijds, dat valse apostels rondgetrek het, met allerhande vreemde boodskappe na die gemeentes toe gegaan het, en hulle ontstel het, hulle in die war gebring het, en het weer mekaar gemaakt het. En as dit moontlik was, hulle van die evangelie af te rokkel. 'N belangrike groep wat dit gedoen het, was die Judaïste. Hulle was Jode wat van kleins af in die Joodse geloof groot geword het. Die offers, die praktyke, die seremonies, hulle was goed vertrou daarmee. Later het hulle op die oog af Christene geword. Ons sê op die oog af, want hulle is eintlik net naam Christene. Hulle het Christus met die mond bely, maar hulle het nog vasbly klou aan die Joodse geloofspraktyke. Gaan lees gerus Kolossense en Galasiërs om te sien presies watter taktieke hulle gebruik het. Hulle boodskap het daaroor gegaan dat Christus se offer aan die kruis nuttig was, maar dat daar nog ekstra dinge is wat bygedoen moet word ter wille van die verlossing. Hulle het gesê die Joodse feeste wat in Christus vervul is, nog onderhou moet word. Hulle het aan die geloofspraktyke van die Jode vasgehou en uiteindelik die gewetens van gelowiges daaraan gebind. Wat ons met ander woorde daarby bedoel is, as jy dit nie doen nie, gaan jy hel toe. Dit is wat gewetensbinding beteken. Hulle het gemeen, jy moet hierdie dinge onderhou, sodat jy verlos word. En as jy dit nie doen nie, dan is daar een eindbestemming vir jou, en dit is die verdoemenis. Klink baie soos die kerk van die 16e eeuw nie waar nie. Een so belangrike geloofspraktyk, waaraan hierdie Judaïste soos neete vasgeklou het, was die besnydenis. Trouwens was hierdie probleem in die kerk in die tyd van Handelinge so groot, dat die kerk is saamgekom met Handelinge 15, ons praat van die apostelkonvent. En het saamgekom besluit geneem en gesê, dat bekeerlinge uit heidense agtergronde nie hoef besnyd te word nie, want dit is vervul in Christus. Toch sou dit, aldus die Judaïste, afhang het van jou besnydenis, of jy gered is of nie. En so het hulle hierdie gifdwaling in Filippi versprei. Mense baie ontsteld en weer mekaar gemaak, en daarom is daar 'n duidelike antwoord hierop nodig.
Want daarom draai Paulus die doekies om. Hy sê, hierdie judaïste is honde. Die jode het destijds so van die heidene gepraat, en dit moet ons mooi verstaan. Ons praat nie hier, as ons sê honde, van ons geliefde troeteldier, wachter of stoffel of myle. Nie dit nie. Die honde van die tyd was nie dierbare troeteldiere nie. Hulle was vuil tropdiere, wat in ashope geleef het. Enige vuil ding geëet het, waarna hulle monde kon sit en siektes versprei. Dit was nie een lekker dier gewees nie. En omdat die heidene nie destijds onderskeid getref het tussen rein en onrein kos nie, soos wat die jode gedoen het nie, het die jode vanuit die hoogte na hierdie heidense mense gekyk en hulle die skelpnaam hond toegesnou. Die jode het hiermee te kenne gegee dat hulle dink, hulle gehoorsaamheid aan die wette en ceremonies maak hulle erfgename van die heerlikheid ongekwalificeerd. En as Paulus dan omdraai en hierdie judaïste dan die honde noem, hulle wat hulle self bind aan die wette en ceremonies, dan ommasker hulle valse roem. En gaan verder, hy daag hulle siening oor die besnijdenis uit. In die oorspronkelijke taal maak hy gebruik van een baie interessante woordspeling. In Grieks is die woord besnijdenis peritome, maar die woord wat hy gebruik is katatome, en dit beteken versnijden. Diezelfde woord wat in die Griekse vertaling van die Oud Testament gebruik word, vir daar in 1 Konings 18, waar die Baalpriesters hulle self gesny en gekerf het. En die betekenis hiervan is baie duidelik. Die judaïste in hulle opvatting oor die geloof is nie gehoorsaam aan God nie. Hulle is besig om met hulle verdraaiing van die waarheid hulle self eintlik te vermink. En nou staan hulle boonop nog in die pad van die evangelie, want Christus en sy woord is nie meer nodig nie, maar nuttig. Kom neer op valse roem. Hulle sê, hulle vertrou op die vlees, want hulle reken as jy die wet doen en jy leef mooi beskaafde lewe en jy neem uiterlik met ywer deel aan die geloofspraktyke, dan is jou saak met die Here reg. Doen net al die regte dinge op die regte manier en jou kaartjie na die hemel is eerste klas bespreek. Dis valse roem. Dis alles gebou op een groot wanhopige fundament wat in mekaar sak, want dit maak die mens die slaaf van die bose werke. Dit maak jou lewe 'n klomp moets en moenies. En uiteindelik is daar geen verhouding met jou vader nie. Ons praat van werke heiliging, geliefdes. En die hartseer feit van elke mens is dat selfs ons beste dade met sonde bevlek is. Jesaja praat van hierdie geregtigheid, hierdie beste dade wat ons voor God probeer ophou om ons verlossing daarmee te beërf, as 'n besoedelde kleed, 'n vuilgetrapte skroplap. En so word hierdie judaïste in Filippense slegte arbeiders genoem. As vandag nog gelowig is, wat dink as jy gedoop is, of as jy gereeld genoeg nagmaal vier, of jy gee lekker vet dankoffer elke maand, dan is jou saak reg met die Here. As jy uiterlik lidmaat van 'n bepaalde kerkgenootskap is, dan is alles hunky-dory. Ek moet mooi verstaan, geliefdes, dit is nie jou afkoms, jou kennis, dit wat jy doen, die regte dinge nie, jou mooi beskaafde lewe, jou doop of jou nagmaal, wat jou saak met die Here reg maak nie. Niks, maar niks wat die mens doen, kan of sal die Here oortuig, dat hy die mens moet red nie. En om dit te staan hier achter te plaas, om vir die Filippenses en dan vir ons vandag ook baie duidelik te maak, verwys Paulus na sy eie lewe. Sy argument is belangrik en is dood eenvoudig. As daar iemand was wat op hierdie uiterlike vleeslike dinge kon vertrou, dan is dit ek. As daar iemand was wat op wetsonderhouding en afstamming kan vertrou om gered te word, dan is dit Paulus. En as ons mooi na Paulus se geskiedenis kyk, dan weet ons, hy sou die meeste Jode se held gewees het. Dit sou inderdaad indrukwekkend gekom het, as dit was waaroor die geloof gegaan het. Paulus is op die 8ste dag besny, streng volgens die voorskrifte. Hy is 'n gebore Israeliet, 'n regte, suiwer ras Israeliet. Hy kom uit die stam van Benjamin. Benjamin was die enigste seun van Israel wat in die beloofde land gebore is. Sy jongste en een van sy mees geliefde seuns. Die eerste koning van Israel was ook 'n Benjaminiet. Saul was 'n Benjaminiet. Paulus kom met ander woorde uit die elite. Hy is 'n Hebreër uit die Hebreërs. Hy het die taal gepraat, die regte gebruike gevolg. Boonop was hy 'n Fariseer, 'n splintergroep van die Jode, wat die wette van die Here die strengste nagevolg het.
En dan het hulle verder as dit gegaan en nog 613 reëls op grond daarvan vastgesteld, zodat hulle niet per ongeluk ergens een wet oortree nie. Ja, Paulus sê, hy was ijverig, so ijverig en fanaties oor die Joodse geloof, dat hy die kerk vervolg het. Onthou, hy het nie net bygestaan met Stefanus se stenen genoeg, hy het goed gekeer. Hy het al die dinge goed gekeer. Paulus het met ander woorde die perfecte achtergrond gehad. Maar, en is die sleutel vir hierdie gedeelte geliefdes, hoe meer Paulus geconfronteerd is met die gestalte van Christus, hoe dieper sy kennis van ons Heer Jesus en sy liefde vir hom gegroei het, hoe minder het al hierdie dinge saak gemaak. Hy het besef, al hierdie dinge waarop hy so vertrou het, is geestelike tierlantijntjies. Hoe meer hy onder die indruk gekom het van die feit, dat al daar die dinge eintlik struikelblokke is, wat hom juist verder weghou van die Here af, hoe meer het hy omgedraai en die woord ondersoek om in 'n lewende verhouding met die Here te kom. En so gebruik Paulus met eens rekenkundige taal. Alles wat vir hom 'n bate was, is nou 'n las. Ons is weer terug by daardie skaalgedagte van die Rooms-Katolieke. Alles wat 'n bate was, is nou 'n las. En die woord wat Paulus hier gebruik vir las, is 'n baie sterk woord. Hy het gesê, dit is drek. Dit herinner aan vullis, uitwerpsel, dinge wat jy vir die honde gooi. Hy sê met ander woorde, nie net beteken hierdie goed wat so belangrik was, niks nie. Nie net het dit nie enige waarde nie. Dit maak jy skade. De laaste tierlantijntjie in die geloof maak skade. Dit hinder kennis, dit hinder die verhouding met die Here en het chirurgies verwyder word. As uiterlike ceremonies en uiterlike handelinge die belangrikste is, dan kan jy nie vir Christus ontvang nie. As ek probeer om op grond van my eie getrouheid gered te word, dan sê ek, ek het nie Christus nodig nie. En is belangrik vir die dag soos vandag waar ons terugdink aan 'n tyd waar dit die norm was. Ons verby alle menslike handelinge kyk en Christus ons troos raak sien. Ons moet in hom veranker wees. As het oor rituele en ceremonies en mensewerk gaan, dan is ons werklik die jammeringswaardigste van alle mense. Want dan sê ons daarmee, ek staan koud teenoor God se weg tot verlossing. Ons sê met ander woorde, dit maak nie verskil in my lewe nie. Ek weet beter as God. En daarom die slotsom, om in die geloof aan Christus verbind te wees, is oneindig beter en durf een mens sê veiliger as die enige regsgronde wat jy self voor die Here kan ophou om verlos te word. Is beter as enige tierlantijntjie. En dit beteken 'n intense verhouding en gemeenskap met Christus. Sy dood en sy aan die kruis beteken dat ek ook nie dood vir die sonde is, want ek is saam met hom gekruis. Sy opstanding beteken dat ek regverdig voor God staan, asof ek my hele lewe lang niks verkeerd gedoen het nie, en vir hom lewe. Dit beteken gemeenskap met die een in wie se werke ons verlos is. En uiteindelik beteken dit ook, dat ek in die voetspore van my hoof sal volg, en ook eendag uit die slaap van die dood sal wakker word. Maar om alles prys te gee, is net die begin van die proses. Daarna is daar nog 'n leeftyd van vrugbare diens in die koninkryk, en dit bring ons by die lewenswetloop van heiligheid. Om Christus te ken, om in Christus bevind te word, om deel te hê aan sy lyding en sterwe, dit is waaruit die lewe vir die gelowige bestaan. Daarna jaag die gelowige, daarvoor span hy homself in. Maar nou sê Paulus hierdie baie interessante woorde in vers 12. Nie dat ek dit al verkry het, of reken dat ek volmaak is nie, maar ek jaag daarna, of ek dit ook kan gryp, omdat ek deur Jesus Christus gegryp is. Paulus was waarskynlik die vrugbaarste instrument in die hand van die Here in die vestiging van die vroeë kerk. Meer as die helfte van die Nuwe Testament kom uit die pen van Paulus uit. En op die punt wat hy hierdie brief skryf, is hy al min of meer 25 tot 30 jaar lank 'n gelowige. 'N Mens staan werklik verstom oor sy insig en sy liefde en sy kennis. En tog sê hy hier, ek het nog nie volmaakte kennis nie. Hy sê, nie net hy het nie volmaakte kennis nie, hy het nog baie om te leer. Besef mooi hoe merkwaardig dit is geliefd. Is in die dode self, op die punt om te sterwe, sê Paulus, hy moet nog baie leer oor die Here.
En dit is die dweperigheid of valse nederigheid nie. Hy stel vir ons hier net weer voor sy geskiedenis. As dit van hom afgang het, het hy destijds sy reis na Damascus voltooi en de laaste Christen wat in die hand kon kry doodgemaak. Maar Christus het hom gegryp en die koers van sy lewe verander. En die gedagte wat daardie woordjie gegryp wil voordra, is wanneer jy iemand agtervolg en jy hardloop om by hulle uit te kom. So het Christus hom gegryp. En wanneer jy by daardie persoon kom, hou jy hom vas dat hy nie kan weggaan. So het Christus hom gegryp. So het Christus hom omgedraai en in die lewenswedloop geplaas, op die regte koers geplaas, met 'n belangrike verantwoordelikheid. Nou moet hy volgens die spelreël speel, en met die wenstreep behaal, deur die einddoel hardloop. Ons weet die deel van die wedloop is 'n baie bekende Nuwe Testamentiese manier om van ons lewens te praat. Destyds was die wêreld net soos vandag maar mal oor sport. Ons weet van groot Olimpiades en spelers wat die mense vermaak het. En soos daardie atleet die wedloop hardloop en met inspanning daardie wedloop hardloop, alles in die stryd werk om by die einde te kom. So is die gelowige se lewe. En dit is nie 'n vinnige 100 meter wedloop nie, dit is 'n uitmergelende marathon. Veg inspanning. Is 'n lewenslange wedloop waar ek vandag God beter ken as waar ek hom gister geken het, maar nog nie ken soos wat ek hom môre gaan ken. Ons praat van heiligmaking. Dis wat heiligmaking beteken. As Paulus dan sê, hy vergeet die dinge wat agter is en hy strek uit na wat voor is, dan moet ons dit so verstaan. As 'n atleet heeltyd terugkyk, kyk of iemand hom inhaal, kyk wat agter is, dan gaan hy nie die wedloop suksesvol kan voltooi nie, hy gaan begin uitsak. En daarom span in na dit wat voor is. Dit wat agter is, trek jou aandag af. Dat was agter Paulus, sy hele CV van Tierland tankies en eie geregtigheid. Eintlik sy hele lewe van rebellie teen God. Sy hele agtergrond as 'n yweraar teen Christus. Sy geskiedenis as iemand wat gelowiges doodgemaak het, omdat hulle glo wat hy nou glo. Onthou mooi wat hy vroeër gesê het, hy ag alles skade terwille van Christus. Hierdie goed maak skade. Al die dinge beteken niks. Trouwens, dit kla hom aan, omdat hy teen God in opstand geleef het. As het van Paulus afhang het, geliefde broer en sister, as Paulus nie genade ontvang het van die Here af, om vorentoe te kyk, en die einddoel van die wedloop in die oë te hou nie, sou al die dinge wat agter hom was, hom verlam het. Want dan sy die Satan om maklik met aanvegte kon afrokkele. As Paulus nie genade van die Here ontvang het en vorentoe kon kyk nie, dan sou hy baie maklik die geloof kon opsê. Met ander woorde, geliefde broer en suster, gelowiges wat regverdig voor die Here staan, is verlos van die las van die verlede. Hulle kyk nie terug nie. Ons kyk nie terug na die sondes wat ons 'n week terug gedoen het nie, want voor die Here is dit vergewe. Ons steer nie daarop nie, ons mag nie, ons kan nie. Ons mag nie toelaat dat geloofsverlamming ons keer om verder op hierdie wedloop te vorder nie. Ons mag nie toelaat dat enigiets ons keer om Christus ten volle te leer ken. As jy heeltyd terugkyk na wat agter is, broer en suster, as jy heeltyd keer op dit wat in die verlede is, dan sê jy met ander woorde dat God se genade nie groot genoeg is om jou daarvan te verlos nie. Dat Christus se offer nutteloos was. Ons is weer terug in 15:17. In die woorde van Paulus, ek strek my uit na die hoë roeping in Christus Jesus. Dis 'n lewe van eerbied en gehoorsaamheid. Nou weet ons ook, daar's gelowiges wat 50 en 60 en selfs 70 jaar en langer met die Here wandel en nog nie tot volle kennis van die Here gekom het nie. Dit gebeur eers in die hiernamaals, wanneer ons nie meer glo nie, maar in aanskouing leef. Nietemin, ons het daardie doel, om elke dag meer te weet. Die doel wat Paulus hiervan praat, die doel waarna die atleet mik, is Christus. Ons weet in die antieke tyd, het die wenner van so 'n wedloop baie eer, en baie glorie ontvang. Hy het op die podium langs die keiser gaan staan, om sy prys in ontvangst te neem, 'n krans, 'n laurierkrans vir kroon. Dit was gewoonlik vir hom 'n groot kontantbedrag gegee. Hy het kostuulaar gekry, hy kon gratis theaters toe gaan, en al daai tipe van goed. Die prys waarvan Paulus hier praat met hierdie beeld in gedagte,
is oneindig beter, oneindig rijker als wat die Filippense hulle self sou kon voorstel. Want is die hemelwaartse roeping, een roeping wat heilig is, wat van God afkom, en die oorwinnaar in hierdie wedloop, word na God geroep om in sy teenwoordigheid te wees. Geliefd is ons voltooi hierdie wedloop, deur vol te word van die woord. En as ons nie verstaan nie, as daar dele is wat vir ons moeilik is, dan klap ons nie ons Bybels toe en vergeet daarvan nie. Ons bid daarover. Ons gaan lees ander gedeeltes wat vir ons duideliker is oor hierdie saak. Ons raadpleeg ons geloofsfamilie. Ons maak soos Psalm 1 ons leer, ons bepynste dag en nacht. Maar geliefdes, dit is die wonder van die woord. Dit is wat Paulus ook vir ons hier leer. Een mens kan jare der jare in die woord spandeer. Studie daarvan doen. En hoe voller een mens word, hoe rijker en hoe dieper is die woord. En as jy na jare weer by een gedeelte kom, dan sien jy dit vanuit een ander hoek, soos een diamant wat jy van verskillende kante af sien. Dit is die ware erfenis van die reformatie vandag. Die belydenis, dat die woord een myn van onskatbare goud is, wat in der ewigheid nooit uitgemyn kan word. Ons voltooi hierdie wedloop, broer en sister, deur al die aanvechtinge wat die Satan op ons loslaat, te beveg met hierdie woord, en ons geloof toe te vertrouwen aan ons saligmaker Christus. Met die wete, dat enig as ons hierdie lewe verlaat, dan is het Christus wat self die troon op ons koppe plaas. Ons troos is die burgerskap van die koninkryk. Want ons lewe met so gesindheid met die oog op die hiernamaals. Ons het nou reeds toegang tot die koninkryk. Met die laaste woorde van hoofstuk 3 vers 20 en 21 verplaas Paulus die focus op die hiernamaals, op die eindstreep van die suksesvolle wedloop. En hy moedig ons aan om so te leef. Dalk nie vir almal bekend nie, maar ons weet dat Filippi aftreestad was, waarin die Romeinse kolonie hulle soldate gaan vestig het. Hulle was reserviste wat een type buffer geword het in die onderhoorige burgerij, as hulle in opstand sou kom teen die Romeinse Ryk. En so het Paulus recht deur die brief, ons moet eintlik gaan tel daarvan, recht deur die brief die burgerlike patriotiese hartsnaar van hierdie oud Romeinse soldate gepluk. Maar nou herinner hy hulle dat hulle krijgers van 'n ander koninkryk is, hulle is burgers van 'n ander koninkryk, nie meer die magtige Romeinse Ryk nie, maar die koninkryk van God. Julle koning is nie meer die aardse keizer nie, maar Christus julle verlosser. En met reikhalsende verlange verwag hierdie burgers die koninkryk, die wederkomst van Christus. Hulle wag in die geloof op hom wat, terwyl hy die regter van alle dinge is, ook hulle verlosser is. En met die wederkomst sal die onskuld van Godse kinders onteenseglik duidelik wees. Maar nou moet ons nie belangrike belofte in hierdie gedeelte miskyk. En daar staan in vers 21, want ons vernederde lichaam sal van gedaante verander, om gelijkvormig te word aan sy verheerlikte lichaam, volgens die werking waardoor hy ook alles aan homself kan onderwerp. Dus weer die Grieke van destijds het die lichaam as 'n tronk gesien, en uit hierdie tronk moet jou siel en gees ontsnap. Die lichaam is inherent sleg en verfoeilik, maar vir die gelowige is die lichaam 'n tempel van God. Toch, met die sonde in die wereld, is ons lichaam onderworpe aan siekte, swakheid en vernedering. Die lichaam is onderworpe aan swakhede, lyding, onbeholpenheid en uiteindelik die dood. Ons praat in die doopsformulier van die lewe wat eintlik net een lang sterwe is. Maar die belofte van God is dat ons lichaam met die wederkoms gelyk sal word aan die verheerlikte lichaam van Christus. Dan sal daar nie siekte, veroudering of dood wees nie. Maar meer as dit, ons harte en ons siele sal volmaak word. Ons sal nooit weer sonde kan doen. Want Jesus gaan alles aan homself onderwerp en elke knie sal voor hom buig en elke tong sal bely dat hy die Here is. Maar tot dan, staan vas in die Here. Ons burgerskap begin nie dan eers nie. Dit is nou reeds 'n werklikheid. En vir gelowiges is daar net een veilige plek van geborgenheid. En dit is die Here. En daarom strewe ons om Christus daagliks beter te leer ken. En dit is die burger van die koninkryk se begeerte om met Christus bekleed te wees. Paulus sê dit, nie met my eie geregtigheid nie, maar die geregtigheid in Christus. Geliefdes, kom ons sluit af.
waar ons vandaag hervorming vier, is dit belangrijk om weer daar die centrale ankerpunt van ons geloof op te diep, het uit te roepen en te geloof. Christus sy gerechtigheid, nie my eie nie. Geen tierlantijntje anders as hom in die ons geloof nie. En daarom strij ek dat dit wat my van hom vervreem, nie in my leven posvat nie. En daarom vorder ek elke dag op die pad van heiligmaking om die oorwinning te behaal wat in die eindstreep is, die kroon. En in alles roep ons dan uit aan God alleen die eer. Soli Deo Gloria. Amen. Kom ons sing skrifberuiming 1-1, is die ou skrifberuiming 24, vers 1, 3 en 7. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, ek niet wil ons die loof en dank en prijs dat u hier die uitnemende weg vir ons toon, dat ons nie met ons gerechtigheid voor u bekleed staan, maar dat Christus met sy gestorte bloed, sy finale offer aan die kruis, volkome verzoening vir al ons sondes gebring. Ons dank u dat u ons ook gegryp het en op hierdie pad van lewenswedloop geplaas het, sodat ons met volharding, deursettingsvermoë hierdie wetloop mag hardloop. Ons bely dat het soms moeilik is, Vader, dat ons wel soms sukkel, dat daar soms aanvechtinge en krisis en struikelblokke is. Wil die Gees en weer die woord ons help, ons dra, so dat hierdie pad nie vir ons te lang word nie.
ons ook die wedloop mag voltooi en self die kroon mag ontvang. Ons vraag dat jy met ons as een gemeenskap en een gemeente mag wees in een baie plofbare tyd in die wereld. Nie net hier plaaslik, maar reg oor die wereld. Ons hoor van ekonomie wat in mekaar stort, van oorlog wat dreig, van onheil wat seefie. En dat het dan ook ons belijdenis, ons werk, dat ons lief wees, Here, dat ons nie sal beef op rugwaarts gaan, dat die werkelijke toevlug in die toestand van jou is. Wil jy met ons landse boere wees, dat jy reen sal gee waar dit nodig is, en dat jy gemoedere wat ontvlam sal kalm maak, en dat recht en gerechtigheid sal geskied. Ons vraag dat jy met ons op die dag van rus sal wees, dat ons werkelijk sal rus in die voltooide werk van Christus. Ons vraag hierdie dinge in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Broer en sister, toe Martin Luther die Bybel in Duits vertaal het, in die algemene spreektaal van die dag, het hy hooggeraad gepleeg. En ons weet dat hy telkens gejag is, paar keer wat hy gevangen geneem is, een besondere keer het sy eie mense om gevangen gehou vir sy eie veiligheid. En ons weet dat hierdie dinge baie swaar op die gemoed van Martin Luther geleef het. Dit was baie lief vir die psalms. En in hierdie tyd het hy telkens terugbeweeg na psalm 46 toe. En daarom het psalm 46 amper in die volksmond een nieuwe naam ook begin kry as die sogenaamde lied van die reformatie. Ons hoef nie ver te soek hoekom nie, want die woorde is prachtig as ons hier die eerste vers bekyk. God is een toevlug in die nood, een rots, wat altyd vast blijft staan, en dan vers 6, hou op en weet, ek is die Heer, ek is verhoog voor alle vlees. Kom ons sing Psalm 46, vers 1, 3 en 6. Verhef nou jou harte tot God en ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee.
Amen.